boys, mulets and safeless. Bien tu es dri safe five sets. Boy, funny suburbs, han koyer fan. Wat a bloom, kies. Lady Boland. A popo for me, darling. Is he very flesh? Pampuna op die dak. Pampuna op die dak. Kelvin Klein en Gucci op die gatsak. Maar pampuna. Jijntje. Koheest. Die Lansie. Onge baby die Lansie. Klein beetje wijn. Klein beetje wijn. Klein beetje wijn van mij. Als ik hield per skur in 14 jaar in Boerengal. En het reen, bieke, bieke, het reen, bieke, bieke, het reen in die Westtransvaal. Ben, die bent, die bent, mij kent. Dus net die winde van veranderen en waai. Dus begrafenis tijd in Zeres. Ons oom Willem is toe heen. Kijk hier om mij is die naam wat jouw vrienden jou noemt. Ik wil je heen, Simon. Zwart water, zwart water. Wonen bij die zwart rivier. Die groep van boekjes kraal. Blomikie gedenk aan mij. Is hele gadoem. Goeiemôre en welkom weer eens by nog 'n kaggelkuier. Ons tweede laaste vir die jaar. Waarheen het hierdie jaar gevlieg? Kan nie glo hy so vinnig verby nie. Maar ons sê vir julle baie welkom. Is lekker om te sien jy's al ingeskakel. Laat weet vir ons waarvan af julle kyk. Ons sê sommer dadelik daar hallo vir Maria Keiser wat sê ek sit in die voorste ry soos altyd vanuit Boksburg. Dis lekker om te sien julle is ingeskakel. So share hierdie program. Share hom gou dan met jou vriende. Vat so paar sekondes. Dan share hulle om, want jy wil nie hierdie ding alleen vir jouself hou, en jy wil het graag deel met allemaal, want ons wil hier allemaal moet het geniet en lekker saam met ons kuier vanmiddag. Natuurlijk die groot looikie prijse wat te wen is, wat volgende week op die laaste kaggelkuier getrek word vir die jaar. So kom ons kyk gou vinnig, wat is die looikie prijse wat gewen kan word? Natuurlijk hierdie wonderlike prijs van Sabaan Gasteplaas. Sabaan verwelkom julle op 'n familie gasteplaas sentraal geleë tussen Hazyview en Sabie met 'n idilliese omgewing vir vakansies, funksies, troues en konferensies. 22 ten volle toegeruste selfsorgchalets verseker dat almal gemaklik kuier en snoesig is. Verskillende daaglikse uiteenlopende aktiwiteite is beskikbaar en sal beslis aan elke smaak voldoen. Sabaan se unieke rustiek venue vertrou is en alle tipe funksies kan gemaklik 150 gaste akkommodeer. 'N Ten volle toegeruste kombuis is beskikbaar met aparte onthaal opdien kroeg en braai areas wat elke funksie 'n absolute fees maak. 'N Asemrowende 180 grade uitsig oor die Sabie riviervallei en ons pragtige tuine verseker dat die venue en ons oord 'n paradys is vir 'n onvergeetlike ervaring en uitsonderlike foto's. Hierdie is natuurlik 'n wonderlike loetjie wat gewen kan word. 6 persone verbly vir 3 nagte by Sabaan Gasteplaas. Dit die oord is so 35 km afbuit kan die Kruger Nasionale Park. Jy kan natuurlik vir jou sommer so 'n groot vakansie kombinasietjie doen. So skryf in vir hierdie een. Dit is net R50 loetjie. Onthou hiermee ondersteun jy ook natuurlik 'n kunstenaar en die kunste. Jy hou ook vir kaggelkuiers aan die gang. Dis die al wat daar is om te wen nie. Kyk gou hierdie enetjie is ook natuurlik vir die wynproevers of die fynproevers laat ek eerder so sê. 'n kus van Spliced Raka. Die wyn is vernoem na Raka, die geliefde visvangvissersboot van Piet Dreyer, eienaar van Raka wyne. Piet het die suidelike oseaan vir meer as 3 dekades geploeg op soek na die beste vangs. Hierdie selfde passie het by Raka tuis gekom, waar die Dreyer familie nou topgehalte wyn vervaardig. Hier vervaardig Piet Dreyer sy bekroonde Raka wyn met die hulp van toegewyde arbeidsmag. Die aarde se ryk elemente, die entoesiasme van die wynmaker Josef Dreyer en die voordele
van 'n moderne swaartekrag vloeikelder. So hierdie is hom ook 'n baie lekker prys om te wen. So skryf in asseblief, hoe kan jy inskryf? Ons wys gou dadelik dis die QR-kode wat ons vir jou opsit. Jy sal sien hy verskyn so onder in die hoekie. Jy vat jou slimfoon en jy sit hom daar op en hy sal vir jou dadelik vat na Tiksa toe. Tiksa is natuurlik ons kaartjievennote. Hulle maak seker dat jy 'n veilige betaling kan maak en dan nou seker maak jy kan deelneem aan hierdie loetjies. As jy nie daai ene wil gebruik nie in die comments, dan sit ons sommer daar vir jou ook die Tiksa skakel en jy kan dan hom volg. Hy vat jou ook na Tiksa toe. Wat ons ook ondervind het, baie keer sê die mense maar die skakel werk nie vir hulle lekker nie, die loetjie, die QR-kode, QR is natuurlik quick response. Hulle werk nie vir hulle lekker nie. Wat ons dan vra is jy gaan sommer na www.tiksa.co.za en daar gaan jy na kaggelkuiers toe en jy kan ook deelneem daar. Want jy hoef nie net 'n loetjie te koop, jy kan sommer 'n donasie ook maak as jy wil, maar dit is jou keuse. Maar kom ons kop hierdie middag af en ek verwelkom sommer dadelik die legendariese, die enigste liedjie boer van Suid-Afrika, niemand anders nie as Anton Goosen. Anton, goeiemôre. Middag Jaco, hoe gaan dit? Goed en jy? OK, het ek 'n krakerigheid bespeur in jou stem? Daar is so 'n bietjie van 'n krakerigheid. Ons probeer om onder temper sit. Geniet jy die medisyne? Nee, glad nie. As ek nou eerlik moet wees, nie my tipe ding nie. Dis altyd die lekkerste. O, kyk wie kom kuier is. Die miljoene kykers het gevra hulle wil sien hoe lyk Mika en hoe lyk Tau. Ag, is die beeld is omgedraai. Dis Tau. Ja. En dis Mika. Waar is Mika? Daar is hy. Kom, wys vir jou triek. Nee, hy wil nie. Ek sal hom nou gryp en waar is hy bek? Knor, knor. Hoor hoe. Waar. Hy is nog op sy eerste paar syllabus. Daar is hy. Daar is baie verder gevorderd. Baie kwaad. Met wat 'n liedjie skop jy vir die middag af? Hier is die ballade van Zol en Meisie Stein. Twee griesers uit die ou da, Doerreiter Fontein. Toe Zol een teenage laatie was, toe soek hy dringend vrou. Hy laat moet mos een goosie hee, om s'avonds vast te hou. Hy blaai toe dier die tydskrif, lees die foto vir alle dier. En die hoekie vir die eensaam is, is die brief wat hom mee sleer. Is die brief van ene meisie Stein, wat graag een man wil kry. Wat hou van dans en lekker jol, maar die rookhof ooit bak lei. Toe sy Zol sy spiere sien, toe sê sy trou met my. En om nie eers te praat nie, van die wiele wat hy rei. Hoe dik Zol, die kwaar van Terfontein. Dik Zol, is lieve meisie Stein. Dik Zol, die kwaar van Terfontein. Hy druk haar voor die TV saans, tot die laaste beeld verdwijn. Hy is die bel van bel, wil die app van appie, by die poort van rode poort. Hy is syf soos die duif, lekker soos die krekker ou Zol van Terfontein. Al huis lyk even spoggerig, as jy by die hekken draai. Met varings in die tyers, van die dak af swaai. Al hond sy naam is Voetsek en hy pas vir my sy op. Waarschuw dan sy op die stoep, krillers in haar kop. Al huis lyk even spoggerig, moet ek het dit al gedoen. Die baby's arriveer ook, so een vir elke jaar. Die oudste laatie kan ook al, so saam met papa, ja. Sy mouw is ook halfpad opgerol, sy kraag is opgeslaan. Sy kam is in sy kouse, hy tjoen hoes het waar hy gaan. O, dik Zol, die kwaar van Terfontein. Dik Zol,
Diksel, hy's liefe meisie Stein. Diksel, Diksel, die kwar van Terfontein. Hoe hy druk haar voor die TV saans tot die laatste beeld verdwijn. Hy's die poort van Roode, poort die app van Appie tot die bel van Belville. En hy syf soos die duif en lekker soos die krekker oud Zol van Terfontein. Twee greesers uit die ouda het al geldjes goed gesif. Vandag bly al ewe spoggerig in Waterkloof rif. Hoe meer regstreeks wil jy kry as jy so 'n liedjie net vir jouself? Hoe lekker is dit nie? Vertel my 'n bietjie van die liedjie. Ek sien jou lied sê vir ons dadelik lekker song, Anton. Lanklaas geluister. Ek maak dink jy moet vir ons 'n bietjie die storie. Ek het dit baie baie lanklaas gedoen. En daai was nie 'n regstreeks nie. Ek het dit alles so ingewerk op die backtrack. Dat die mense moet dink dis regstreeks. Dick Zoll is streng gesproke boyfriend die suburb se vader. Hy en meisie Stein is die vader. En die moeder toe het nog op daai tema was. Maar die lekkerste vir my van die song is die woord gwar. Dis een van die mooiste en beskrywendste woorde in Afrikaans. Gwar en gaip. Ken jy gaip nie? Die Engelse vertaling is an uncouth person. Ja, okay. Daar wat vir jou op sekere dele in die land 'n klap van voor of agter gee. Ja. Hulle sê mos, die mense moet my nou vergewe. Maar op die Oosrand slaan hulle die mense van vooraf met die bottel. Op die Wesrand slaan hulle van agteraf. Okay. Goeie onderscheiding. Nou, jy sien. En ja, ons het heerlijke prijse om te wen vandag. Ek wonder of Shalini vir ons dalk een geheime trekking kan doen, want daai lyk vir my te lekker om weg te gee. Absoluut, en jy hierdie raak aan wijn, ons maar weer vir die mense wijn. Kijk gauw hierdie lekker wijn wat te wen is by die looikie. Ons moet toch vir asseblief, ons gaan nou weer in die TIKSA code vir die mense in die comments sit. Neem deel hier aan, share dit met julle vriende. Maak dit, julle hou vir kaggelkuiers op die ouend van die dag, op die lig, as ons dit so kan sê, of op die internet, wat natuurlijk dit moontlik maak vir ons om elke Sondag na julle te kan kom en Anton se wonderlike muziek met julle te kan deel. Maar hierdie is natuurlijk die enigste prijs wat te wen is. Kijk net hierdie, Anton, hierdie se baan, dit is om wonderlik, hierdie gasteplaas. Ek het nou hierdie hele story rondom het gelees en ek dink ons moet definitief met Charlene praat en hoor of sy nie dat vir ons name daar iewers in die hoed moet ingooi. Ons sal ons looikies koop aan onder skuilname. Ja. En dit geld vir die Raka ook, dan kan ons dit saamneem soontoe. Ja, dit is wel lekker wees. Ons moes eindelijk een vervoerkampanie ook gereel het vir die prijs vir vandag, dan was dit nou een heerlijke breakaway. Ek moet nou eerst net gaan vir jou sê, Piet Dreyer van Raka, hy het hier die chokabote gehad. Ja. En toe koop hy, of hy het geërf die grond in Stanville, in Stanford, in die Stanford Vallei, in die Klein Rivier Vallei, langs die Klein Rivier. Ja. En hy kry toe die beste mense van Stellenbosch Universiteit in, om die grond in dit te toets, en dat dit toets toe vir van die beste grond vir rooiwijn. En hy begin rooiwijn maak, en hy kry hulp van die beste mense af, en het is nie lank nie, toe begin hy nou prijse wen, maar nou weet, being a chokaboot eienaar, is hy a plaikie. Want dit is dan een ding, ek bly by 'n kusdorp met trollers en seemanne, daar is nie pretensies en sulke goeders by betrokke nie. En een groot deel van die wijnbedrijf is, as ek het mag sê, iets wat weet, snobisties. So op een manier, en dit miskien verstaan ons hulle net verkeerd, maar hoe dit ook al sê, dit is nie lang nie, toe begin Raka wijne by die Veritas geleenthede, begin hulle prijse wen. Ja. En Piet Dreyer daag daar op, en ek vergelijk altyd hierdie story met toe Ringo Starr sy pers Rolls Royce gekoop het. Hy het laat pers verf en die mense in Londen het baie snaaks gekyk na hierdie Rolls Royce soos en dit behoort nie toegelaat te word nie. Nou, met die geleentheid van sy prysontvanging by die Veritas prysuitdeling, het Piet opgedaag, nou hy dra nie sokkies nie, hy dra sommer net skoene, maar hy het een aanpak aangehaad. Okay. En,
En toe het hy aangedring daarop dat sy hele familie op die verhoog saam met hom die prys moet ontvang, want hy het nie alleen hierdie ding opgebou nie. Yeah. En toe het die mense daai pink of pers Rolls Royce kyk in hulle oë gehad, die aand. En een dag by 'n ander wyngeleentheid, toe Ollie was saam met my gewees en hierdie baie bekende wynmaker kom gesels met ons en ek voel toe, ek moet ook bietjie oor wyne gesels. Ja. En ek sê toe, maar ons bly baie naby, ons woon baie naby aan Piet Raka, Piet Dreyer van Raka. O, die Chokka boot eienaar, sê die ander wynmaker. Ek sê vir hom, ja, die ou met die goue wenstickers op sy bottels. En toe is die gesprek verby. Ja. Tot my sy grootste teleurstelling. Nou maar, Jacco, ons het een hele rits gaste genooi vir vanmiddag. Wie kom wanneer? Is hulle al hier in die... Hulle is al daar en achter, hulle sit lekker daar, is Bultom ons nou backstage en daar type goed. Ek weet nie of hulle het al gevind het nie, maar ons gee ons maar baie drankies daar en Bultom en soms ook net by hulle hoor. Of hulle dit gekryd, as hulle nie gekryd het, hulle het by die gaste of met die eienaars daar praat en wat nou nie vir hulle voorsien het nie. Maar Anton, iets net so voor as by hulle kom, iets wat ek op die Anton Goos en Liekieboer blad hierdie week gelees het en dit is verskriklik interessant vir my. En Heinrich Weingart het daar so 'n hele biografie rondom Jantjie geskryf. En hoe ongelooflik is dit nie om dit te gelees het, hoe hy die hele uittreksel gevat het daar van Jantjie. Jy weet waar die fliek gemaak is, die liedjie self, Sonja Herold se deel. Die mense moet toch gaan lees daar, jy het dit daar geplaas. En wat nou interessanter is jy het nou 'n klomp verskillende weergawe somme in die comments, het jy somme lekker gaan gooi. So die ouens gaan lekker daar oor Jantjie 'n bietjie gaan vat. Maar weet jy wat, ek het daai biografie so gelees, daai uittreksel so gelees. En die wonderlike rolprente wat ook daar vanaf uitgespeel het, maar toe, ek weet of ek het vir jou genoem het, maar ek sien daar is nog 'n rolprent wat 'n mens daar kan uittrek, en dit is van die Afrikaanse langer onderwyser wat die Engelse school die haat vir Afrikaans omgedraai het, en die mense het baie lief gemaak het daarvoor, en dit met 'n musiek blyspel, as ek het so kan sê, weet, met die liedjie Jantjie. En die ongelooflike story rondom dit, maar wil jy nie vir ons dalk net so 'n bietjie van Jantjie sing nie? Ek dink die kykers sal daarvan hou dat ons net so weer van jou af kan hoor hoe die oorspronklike Jantjie. Mag ek vertel van daai tyd? Asseblief. Dankie, ek het gehoop jy gaan ja sê. Hallo uit Duitsland. Uit Duitsland. Dorothea. Het was te vinnig van my om die fan ook te sien. Nits is 'n interessante profielfoto. Ja. Jantjie, toe ek begin skool hou by St. Cyrillians College, het die kinders Afrikaans gehaat. Die vorige Afrikaanse onderwyser het hulle lyfstraf gegee. Hulle het al hulle handboeke, wat vlot Afrikaans was, het hulle die L verander na R toe. Hulle het regtig maar met 'n passie gehaat. Ja. So daar was net een manier om die kinders te kry om van Afrikaans te hou, en dit is om het pret te maak. Ja, ja. Speltoetse het ontaard in cricketwedstrijde, een span golf, een span doen veldwerk en bouw, en dit is eindelijk baie makkelijk. Ons het klein dramakies opgevoer in die bos wat die kinders self geskryf het, en dan mag hulle kleren bring en aantrek om hulle dramas op te voer, en dit was baie, baie groot pret, enzovoorts, en dit was dan nie lang nie toe, Afrikaans, een van die gewildste, of die gewildste vak op die laerskool by St. Cyrillians. In elk geval, ek het te bewus geworden daarvan toe die Engelse onderwyser, hy is die hoof van die school gewees, vir my gesê het, hy kon nie verstaan hoe kom die kinders so rusteloos raak aan die einde van sy klas nie. En toe sê vir my, wat doen hulle? Toe sê hulle, nou is Afrikaans niks, sê. Nou begin hulle rondvroetel en hulle kry hulle kostuums reg in die klas van dit. Nou, om hierdie op een hoogtepunt te gevoer destijds, het ek besluit om 'n toneelstuk te skryf in twee bedrywe. En dit was toe nou Jantjie kom huis toe. In die proses het ons navorsing gedoen, al Adam Small se werke gelees. Ons het afgegaan Kaap toe. Ek het met iemand wat klas gegee het vir my ma op universiteit op Haikies, Idie Du Plessis, wat 'n baie groot passie gehad het vir die Maleier en die Maleier gebruike en die klopse en al die type goed gaan raad vra. En ek onthou nog spesifiek, hy het vir my gesê,
raak ontslaaf van die idee van varkvelle oor die guma tromme. Want varke is uit. Dit is nie deel van die etes nie. Ensovoorts. En toe teruggekom en die hele skool in hierdie plei ingestop. Die wat nie spraakdele of sangdeeltjies gehad het. Ja. Of hoofrolle gehad het, die het ons in spreekkoore aan die kant gesit. So die hele skool is in die plei. Almal het vrijdag, deel. Ja, vrijdag aande kom kyk al die oumas en oupas. En die saal is vol. Vrijdag aande, saterdag aande kom kyk die mamas en papas. En die saal is weer eens vol. Allemaal baie gelukkig. So dit was een groot sukses. En jare later, het in die hoof van die hoërskool, het vir my gesê, en hy was die hoof van die Krieket Transvaal. En vir die krieketspeler was dit nogal een interessante opmerking om te maak. Hy sê vir my, you should get somebody to sing that song sometime or other. Hi. En dit het toe nou gebeur, toe ek die onderhoud vir huisgenoot doen met Sonja, letterlijk jare later. Maar jy het nou verwys ook, na ander mense, daar is baie cover versions op Jantjie. Daar is nie, daar onder, is. Onder andere twee Zulu weergaves, wat al twee baie, Dousie sinne en Revensie sinne. Ja. Maar, en ek het die sang gesit en skryf op die heuwels by Noordklif. Ons het in Greymond geblei, en ook aan die straat was Noordklif Extensie 17 of whatever. Maar ek meen die woord Noordklif het, natuurlijk nou soos hy Rils Royce, dit kom saam met een baie spoggerige aansie. Ja. So ek het op die koppie gaan sit, op een van die klippe in Noordklif Extensie 17. Ja, wat is story. 17. Jantjie, kom huis toe, Katrein, die wacht op jou. Jantjie, hoe huis toe, die kaart is leeg sonder jou, my ganta van die onderkaart as die mamies op die hakke loop, wie kan dit dan hou, my dear, wie kan dit hou, hoe vat my hand en neem my saam na die Dixieland vanaan. Jantjie van die onderkaart, Jantjie, sy is lief vir jou. Ek moet vir jou sê, Wilmo Hunter sê die so, oh my hart, en Franse Prins sê, mooi, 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 en dit is ongelooflik, die geskiedenis achter dit, en ek moet vir die mense sê, gaan lees maar bykie daar oor, geluk, al daarop, Anton Goosen, die Liekie Boer, op die Facebookblad, ons het sommer klaar wie mense, wat die so, goeiemiddag is aan een jaar, groeten uit Vlaanderen, Marleen ons wat daar so vir ons hallo sê, so ons het omgevaal. Hallo Marleen. Anton, baie dankie vir daai. Ek dink ons kan heel marg net sit en luister na die stories rondom jou maar muziek. Die volledige story is in die boek, in die Liekieboek boek, wat Hanlie Retief geskryf het, die bekroonde skryver Hanlie Retief. En dit is nou kersfeest, so dit is die ideale kersgeskenk. Absoluut. En die mense kan het by Estie bestel, dan teken ons het vir hulle met een speciale boodskap, en ons bubble wrap het, en ons gaan Puisnet toe, en ons stuur het vir Puisnet, en het is verstommend hoe baie mense Estie se naam verkeerd kan spel. Estie is E-S-T-I-E Anton Goosen is een woord, daar is hy. Ons moet hom eindelijk bykie laat stilstaan, die mense hulle penne en papier kan uitkry. Ja, kom, ons kan dit sommer baie vinnig regel, ons het, kyk nou net, technologie is dan wonderlik. En natuurlijk, mense kan ook op Tiksa, as hulle nou gaan, hulle koop hulle looikies, dan kan hulle sommer dadelijk die boek daar bestel, dan kan hulle ook een getekende exemplaar. Dit is die al twee hierdie vorms, is een baie gerieflike vorm, om sommer die boek te kry, en ek sal jou verseker, as jy niks het om die vakantie te doen nie, gaan hierdie ding vir jou
Ek gaan jy dalk nie lang besig hou nie, want jy kan nie ophou lees nie. Jy lees hom baie gou klaar. Maar Anton, ek sien nog steeds die ander 600 bladsye wat uitgehaal is. Ons sal eenoor aan tyd moet iewers inkry. Volume 2. Ja. Volume 2. Kan ek bietjie oor, sal ek bietjie oor kaggelkuiers en al die verskeidenheid gaste wat al hier was gesê. Ja. Nommer hoeveel is hierdie program? 22. 22. Kan jy glo dit is amper 'n half jaar. Ja, hierdie 2020 was 'n ander jaar gewees met maskers en verantwoordelikheid. Wel, die meeste mense hopelik was verantwoordelik gewees. En Ubuntu tussen mense. En van Ubuntu gepraat, wie is ons eerste gas? Ons eerste gas is natuurlik niemand anders nie as Eckhart Potgieter. En ons verwelkom hom sommer dadelik hier op Kaggelkuiers. Middag Eckhart. Hallo Jaco, hallo Anton. Hallo Eckhart. Hallo Jaco. Dit gaan gaaf en jy, waar is jy? Ek is in Klokmuts. Okay. Ek is in Parel en Stellenbosch, lieflike klein plekkie. Langs die meer. Die enigste probleem wat ek het is die tarantale wat so rasie in die bloekomboom. Die buurman het my sy windbukse doen neer, want ek kan ek nie eers hard kry, maar ek iets nou en dan een waarschuwingskoot daar in die bloekombome net om die tarantale, want die is een tarantale, ek dink hy het wurms in sy kop, hy gaan letterlijk op twee die volgende oggend teen oorverdomende geraas, dan skiet ek sy elke nou na een warning shot, en moet hou hom daarom so verruk. Kijk, ek had... Volgvaanse en leefdoeners, alles is lief ook, so, ja. Dit klink wonder, ek moet vir jou sê, tarantaal is in jems aan die land en bloekombome is nie. So, dalk as jy die bloekom afkap. Ja, dan gaan hy net in die wilgerboom langsom sit, wat nie, totdat hy by een wit stukhout of een geelhout uitkom, maar ons het nie soke goed heen, ja, dalk sit ek goeie plan. Okay, as het kom by die geelhout, dan sal ek sê, dan moet jy mik na die tarantaal. Ek verstaan dat hulle sloukoeker so oor 24 uur is hy reg, jy met die vere pluk. In die somer het hy wurms, dan kan jy hom nie gaar maak nie, want dan is hy nie aangenaam, sy vleis het wurms, maar in die winter, die jachtwees en die maan het sonder die erre, dan kan jy tarantaal gaar maak, want hy nie wurms. Sjoe, maar ek het verstaan dat die tarantaal, as jy hom kook, dan sit jy klip by hom in die pot, en dan kook jy hom so vir 4-5 ure, dan kan jy om laat afkoel, dan sit jy die pot weer aan, jy kook om vir 'n verdere 20 ure, dat jy die volle 24 uur siklus deurgaan, en dan kan jy hom uithaal en gooi hom weg en probeer jy die klip eet. Ja, dankie Anton, ek was lekker om hier op jou show te wees, goed geëerd. Ja, dankie jy, maar Eckhart, ons ken mekaar nou al seker wat 20-30 jaar, maar ek het nog nooit vir jou gevra, waar kom jy vandaan nie? Waar het jy groot geword? Ek is in Pretoria gebore en groot geword, ek het so die toer van standaard, van graad 2, graad 1 tot standaard 3 in Kenton Park gehad, maar die rest van my leven was ek maar Pretoria woon en reis in die skadu van Loftus Versfeld groot geword. Blou wil of nout, natuurlik, en alles wat daarmee saamgaan. Goed gestel. Is jy 'n baie groot fan van die blou bille? Ek is, ja, in so mate, ek het nou al bietjie bedaar, maar ek het 'n plaasie gehad buite Pretoria, net by ander kant Silver Lake se pad, Witbank se kant toe, Bronkhorstspruit se kant toe, dat op 'n Saterdagmiddag, wanneer ons Currybeker en Super Rugby gekyk het, het die bure op die nabye plaas gebel en gesê, kan ek net so bietjie sagter skree, want ja, ek was baie toegewyd, ek sal steeds 'n groot Bybel fan, maar ek neem dit nie meer so ernstig op. Dis altyd vir my interessant, Jaco, is Kaapenaars, want Eckhart woon nou in die Kaap, en soos Gian Groen skree vir die blou bille, en
dit hang af wat jy sê, hy het al 'n keer of wat baie baie kwaad geword vir my, en jy weet, en dit is net ligsinnige goeder, dit is nie soos daai goed wat Dousie agter aan sy jeep gehang het. Jy sien die dippels in Pretoria, sulke blou goeders wat so rond wip as die kar ry. Hy kan 'n song soos Vier Seisoene Kind skryf. Hy behoort sy rugby te ken. Sy wat word bekend? Ja, hy behoort sy rugby te ken, want as hy Vier Seisoene Kind kan skryf, dan kan hy dan... Ja, dan mag hy. Hy kom van Koek en Naap af of iets. Dit mag nie dat. Hy moet vir die Griekwas skree. Goeie rugby is goeie rugby. Ja, maar ek bedoel, jy skree vir Liverpool byvoorbeeld. Nou ja. Ek sal definitief met jou 'n bietjie moet gesels, my bra. Die Beatles kom van Liverpool af. Die Beatles kom van Liverpool af. Ja, maar hulle het nooit die eerste span gehaal nie. Ja, maar ek het agtergekom, jy sê dit was Ringo Starr gewees wat die pers ons hoes gekoop het, maar het was nie. Ringo was 'n conformist, hy het met 'n Bond girl getrou. John Lennon het die pers ons hoes gekoop, hy het met Yoko Ono getrou. thousands will believe you. Ja, en Ringo leef nog en John nie. Ja, ek wil nou net iets vir Kabouse onthalwe ook net vertel. Hierdie Eckhard Potgieter kan 'n ding doen wat ek nog net een keer raak gesien het. Ons was in 'n meester atelier. Dit is, as jy series in dit maak, dan word daar mastering in 'n aparte plek gedoen om die afronding te versorg. En dit groot is dat al die snitte dieselfde hardheid, ek wil amper nou sê hardheid, dit is heeltemal die verkeerde beskrywende woord, ja. Vir het, maar dat die selwe volume het, daar sê, dit is die rechte woord. En dan tel ons nou die tye op, so dat jy weet, kyk wat die serie kan nie, en ek redig wel langer as 72 minuten wees, en daar klat van ding nie. Nou sit Eckhard langs my, nou, sangse tye is goed soos 3 minuten 11 secondes, 2 minuten 59, 7 minuten 01, enzovoorts, enzovoorts. Hy sê daar goed in optel, asof jy bezig is om van 1 tot 10 te tel. En die vader weet hoe jy dit recht gekry het, Eckhard. Want ek meen dit werk, minute en secondes werk in 60 dus. Ek is een gekwalificeerde rekenaar wetenskaplike, en ek het baie darts en pool in my lewe gespeel, so ek kan nog ons scores by mekaar tel. Daar, kyk my daar. Maar hoe werk jou kop dat jy die 60's onthou dat jy moet oortik na volgende een toe? Want met ons koppe werk in honderde of tiende. Dit was seker so'n bietjie autisme wat ek daar het, maar ek is nogal goed met syfers aan toe. Okay, so seker maar moet aanvaar. Dit is soos mense in Engeland wat nog met 12 duime se voet werk en snaakse systeme, of is dit Amerika? Of beide. Maar nou toe op een of ander stadium, toe het Eckhard op die muziek toneel verskyn met een baie groot bang in Pretoria. Wil jy vir ons vertel? Hy wil net asjeblief nou nie nee sê nie. Ja, ek is trots op Willebees Records wat ek begin het in 1994. En dit het begin as gevolg van my vriendskap met Piet Botha. Piet het altyd gekla dat hy was by Polydor Records gewees en hy was nie baie tevrede met hulle verspreiding en bemarking wat hy vir hom gedoen het nie. En toe het ek gesê, ek sal 'n plaaslike muziek. Shifty Records het in daai tyd basies opgehou, dit was die einde van die golf vir Shifty. En iemand moes die golf verder dra en ek het gevoel, ek is mal oor Suid-Afrikaanse muziek en ek het die tyd en die energie, nie so baie die resources nie, maar daar sal ons een plan maak. En toe het ons nou Willebees Records begin, ek het dit genoem, na een band met wie jy ook involved was, met hulle Bushrock EP, want dit was die eerste Suid-Afrikaanse band wat ek gesien het, wat vir my rarig weggeblaas het, by die ou Spence in Pretoria in die Marine Kompanie. En toe, omdat Piet ook bande gehad het met Willebees, het ek sy eerste album Death of a Gypsy, sy eerste album van Willebees daar opgeneem, dit was sy derde album gewees.
en of vierde album. Ja, dit was sy vierde album, want hy het twee op vinyl uitgegee en toe het hy Ghost on the Wind op CD uitgegee en toe het ek Death of a Gypsy gegee. En toe, as gevolg van Piet, het ek jou ontmoet en ek het Willem Swart en Koos en al die ouens en die, hulle het gehou van die vibe wat ons gedoen het. En toe het ek begin om die goed uitgegee, op te neem. En dit was net, dit was fantastisch geweest. Ek dink ek het baie deure oopgemaak vir goeie Afrikaanse muziek. Hmm. En ja, dis waar vandaan kom. Jaco, net die Willebeest ding, Piet was in een groep die naam van Willebeest en ek het hulle produce in 83 by Sudbelt Studios. En het was een EP, maar het was een extended play EP, die grootte van een langspeelplaat, maar het is een 45 met vier snitte op, en dan sit een hoër kwaliteit. En die titel van die ding was Bushrock, wat nou een ver pad geloop het, want ja, toe ons in 92 die danser tour doen, toe moet ons een naam vir die band kry, toe stel Piet voor, nou Dirk sê hy het voorgestel, en Piet het gesê hy het voorgestel, maar hy stel toe die naam Bushrock voor. Want Callum Pratley, wat in die Willebeest groep was, het my op die stadium gevra, maar ek moet vir hulle kom sing. As deel van die band. Ja, ja. Hierdie goed is vleg als in mekaar. Maar ek wil nou vleg na Willebeest Records. Wacht, eers hierdie vertel. Dion Maas, ek was ook by Willebeest Records. En ons contract was so Willebeestie wat jy om jou nek gehang het in een kettingvormpie. En Dion Maas, wat toe by Gallo gewerk het, kon sy oor in die gloed op hom vertel van hierdie contract wat ek in Eckhart aangegaan het met hierdie hangerkie wat om my nek hang nie. Gallo is, wel is Joburg North, dis very, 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 very Joburg North. En hulle werk nie op handshakes en kettingkies wat jy om jou nek hang, yeah, en so nie. Maar wat was die begin van Willebeest Eckhart? Daar was een project wat jy saam met Junior gedoen het, wat redelijk opslag gemaakt het, en okay, die bevonds het, as het ware. Dit was nie die begin van Willebeest nie, maar dit is wat waar baie van Willebeest'se resources en contantvloei vandaan gekom het. Dit was, ons het eerst Piet se album uitgegee, en toe kom Junior aan my, ek het op haar geen kant afgeken nie, maar hy het hierdie idee, hy wil boeremuziekplaat met stoute lirieke doen. En hy speel toe vir my die samples wat hy al opgeneem in die demo's, maar sonder nou lirieke. En toe is ek baie te vinde daar voor, en ons gaan toe een middag met 'n kas bier en ons skryf woorde vir hierdie tunes. Om 'n braaivleisvuur met 'n kas Black Label. En daaruit is die Stoutgat treffers van die Lente Oes Boere Orkees gebou. En ons het songs gehad soos Jannie bring die troffel, daar is een bosluis in my, ja, en daar is een drol in die drinkwater, as ek het so kan sê, en die maan skyn so helder op my voevel. Ja, en hierdie album het ons toe uitgegee deur Universal, hulle was baie huiwerig, want hulle was bang, hulle gaan vertoe word, het ek vir hulle gesê, ek sal die legal costs hanteer, en toe gaan hierdie album viral. Ons het soveel series gekoop, dat ons kon bekostig om in die toets tussen die All Blacks en die Springbokke, die jaar na die Wereldbeker 1996 op Ellis Park, het ons 'n 30 sekonde advertensie vir die album uitgeneem op TV. Wat 50.000 rand per 30 sekondes vir die advertensie gekost het. Maar ons het soveel geld gemaakt met die album, dat het ons het kon bekostig. Ja. En uit die fondse uit, kon ek toe bekostig om ouwens soos Gert Floknel, Koos Kombuis, nog muzikante te financier. En ja, dit is eindelijk baie snaaks, want onder Willebeest, ons het een aparte record label begin, volstruisplate met een volstruis wat ek op so in die sand het, met die logo. Want ek wou nie gehad dat ek moet geconnecteer word met die ernstige goeie Suid-Afrikaanse, Afrikaanse muziek van Willebeest nie, het ons daai fondse gebruik om goeie, goed soos Gert Floknel en al daai te, daai op te neem. So, ja, dit was, dit is baie ironies, dit is baie tragies. Interessant.
as jy daaraan dink, ons het 'n middag gevat om 16 songs se woorde te skryf, wat hier so amper 400,000-500,000 CDs koop. Ja, kan jy nou meer? Dis meer as al die CDs wat Willebees Records ooit verkoop het. Dit sê nogal iets ook, want dinge het nie soveel verander. As ek kyk na vandag, wat nou sogenaamde goeie Afrikaanse muziek is, en wat verkoopbare, of veral verkoopbare Afrikaanse muziek is, die Sokkie Bokkie Boudestam ding. Ja. Dan is die vergelijking nog maar baie dieselfde. Ek dink dit geld vir oorsee ook. Nou destijds met Eckhart's dinge was dit, met die tyd van Loslyf tydskrif was ook toe nog. Joutron, hy was voorheen by MFP gewees. Ja. Dit is net nadat die publikasieraad verander het en freedom of speech, dit is wat gebeur het. En toe het Loslyf ingeklim op die Hustler ding. Ek het die hele paar vriende gehad, journaliste wat vir Loslyf geskryf het. En een van hulle skrywers het op die plaas gehuur in die cottage op die stadium. En ek was op tour toe hy my bel en hy en sy girlfriend het toe a fight opgetel en toe het sy al sy losluiwe in die rivier gegooi. Daar gaan sy hele versameling van al sy werk, al die werk wat hy teer die jare gepleeg het. Want die onderhoude was op baie hoë vlak, dit was nie een... Dit was nie bikini of onder die bikini of onder die rok in stories. Dit was groot kwaliteit gewees. Hoe lang het dit gehou? Hoe lang wat die paad? Ons het in 90 begin en ons laaste vrystelling, dink ek, was Jan Brom se debuutalbum Nagstraat Confessions in 2003. En daar was ook daai samenstelling, nee, wat... Ja, die Volk Jou Oom. Ja. Volk Jou Oom, waar Jan Blom en Adam Tosh en Baggesnel allemaal hulle debuut gemaakt het op een nationaal verspreide serie. So, ja, en ja. Dit was baie lekker geweest met Celio Leipold ook. En dit is een kulte serie vandag en ek oorweeg het om die album weer vry te stel. Uit te reik. Het jou. ek sien Jaco sit sy oogjie so in knip daar. ek is nog nie van die taalpuriste brigade nie. Ek is jammer dat ek enig iemand te vind met enige Afrikaans wat ek gebruik, maar ek glo in Afrikaans is gespeeld. Jy gaan het herrelease. Hervrystel. Vrystel. My posadres is post.bus1@Antarktika as jy my wil dag. Okay. Ek moet vir jou sê, ek het gesien nie, so dis interessant, ek het so 'n bietjie gaan kyk rondom Eckhart, wat daar op Google aangaan. Toe kom ek op 'n interessante dingetjie af, en ek dink dit bring ons sommer by ons volgende gas, en dit is die eindste kabouts vir Woed, het in 2010, die 4 Augustus, hierdie vir Litnet geskryf, Bulletproof Boererok Pionier, Chronologie van Legende, en hierdie eerste stukkie wil ek graag lees, hier, so dat hy dit geskryf oor Eckhart Potgieter, in hierdie tyd van blinkende en dansende sangers, en backtrack benewelde brandas drinkers by kunstefeeste se gratis tente word mens selde deur regte legendes gekonfronteer. Ek het so 5 jaar gelede aan 'n gedigte aand by Steak and Ale in Pretoria deelgeneem en my in een vasgeloop. Sedertdien het ons hegte vriende geword. En dit bring ons natuurlik by ons volgende gas wat het geskryf het, niemand anders nie, as Kabous Verwoed. Kabous, goeiemiddag en welkom by Kaffelkuiers. Hallo Kabous. Hoe lyk het daai kant? Jy het vir my baie mooi stuk daar geskryf, my vrou, baie dankie. Dit is mooi. Wat my geïrriteerd het met daai, was, dit was 3 maande se werk om alles van hom te kan uitgeer.
En toe stel geen tydskrif of koerant in die wêreld belang nie, want hulle weet nie wie hy is nie, maar ek kan dit mos nou verander as hulle hierdie publiseer. En uiteindelik het net vir my gesê, hulle gee my R500 minus belasting. Ja. Anton, jy het gesê ek moet honde saam en ek wil net wys en Taba het besluit, hy kom sommer saam anyway. Is daai nou jou of Angola Nel se bond? Nee, hierdie is my. Hierdie is die hartog van West Dean, die Taba sekelsterk nat neus. Yes. Die volle name. Nou net vir die rekord, ja, as die meer plek was, ja. As die meer plek was, dan jy? Want ek 'n vark ook gehad. En ek dink dit sal 'n verteenwoordigende nuwe Suid-Afrikaanse vark wees, ek het sy naam klaar gekies. Dis Diepvark Patel Pendington Smythe Buthelezi van die Merwe. Ja, volle name. Jy die EFF uitgelaat. Ja. Nou, ja, dit was so. Bous vir Pous. Ek het vir Kabous ontmoet, wel op die internet, maar in die vleis, soos hulle sê, in die vleis, in Londen. Ek kan nou nie onthou wat die jaar het was, dit moes 2002 of 2000 of dit was ongeveer by die draai van die eeuw. En Kabous was op daai stadium. Ek hoor mense onder die water praat. En hoor ek reg? Wat ek sal doen daar is, okay. Kabous, jy moet maar net kyk, as jy praat, dan sal ek jou net daar as jou mic aansit. So hou maar net op. Ok. Wat vroeg in die eeuw gewees, by 2000 rond. En ek en die Bushrock Band het in Londen gaan speel. En dit was by 'n Stanley se plek. Daar was twee Stanleys. Een het Aardvark gehad en die ander ene, wat was die naam van die plek? Het was in Noordoos Londen. Ergens. Maar hoe dit ook al sê, Kabous was in Skotland. Voordat het in Israel gewerk en toe is hy 'n kroegman of iets in Skotland. Hy het toe al die pad afgekom vir die gig. En hy het my gevind in Fulham waar ek, en Fulham is 'n baie nice woonbuurt, baie slechte sokkerspan, maar 'n goeie woonbuurt. So'n goeie woonbuurt, dat Chelsea, se Stamford Bridge, ook in Fulham gebou is. Nee, ja, die laadie daar, Chelsea, dit is nie in hulle eie grond gebou nie. Dis leenbruik in Fulham. Maar Kabous vind my toe in Fulham, en sit 'n bottle single malt voor my neer, en sê vir my welkom in Londen my bra. En dit is hierdie hippie met die bell bottoms en die lang hare en dis Londen en dis toe waar ons seriously connected. Dit was toe die Boshoff hulle sy plek, Toby en Luna. Ek weet net 'n korreksie aanbring. Daar was twee bottels. Dis 'n korreksie. Ja, maar het hulle een op 'n slag so neergesit. Of was dit, ja. Of was dit in stereo? Een Lagavulin en een Belvinie. Was twee speciale botteltjies ook. Ok, maar was het gelijktijdig neergesit of een op een slag? Toef. Hoe was gelijktijdig? Gelijktijdig. Stereo en mono. Met die meegaande ahoy. Met die meegaande ahoy. En vraagties, want is waar, hier sit ons nou oor die internet in gesels. Hoef nie spesiaal al die pad af te kom gaans baie toe nie. Dit spaar hom natuurlijk nou baie aan whisky aandra. En Kabous was op het toe terugkom in die land en toe het hy riksaan my getoer. Hy het die blauw bakkie, die ou blauw geroeste kry wat hy bestuur. En dan soms as ek geslaap en dan hou Kabous my so met die een oog dop en met die ander oog hou hy die spoedpedaal dop. Om te kyk of die bakkie se spoedwyser nie wil oorslaan. En weer van vooraf begin aan die ander kant. Maar daai was omtrent 'n avontuur geweest. Ek onthou die Vrystaat, want Kabous is 'n woordkunstenaar. En ons het verby die soetdoringbome gery wat in blom was. En Kabous was baie teiken met hierdie woord soetdoring, die geel soetdoringboomblomme. En toe was dit ons
toe het dit ons woord van die toer geword. Maar daar vandaan is dit nou 'n redelike lang pad. Hy het 'n serie opgeneem as woordkunstenaar van gedigte, wat hy nou alles van sal vertel. En vandaar tot 'n bekroonde skrywer vir rapport. Yeah. Iemand wat moet opstaan en das aantrek en werk toe gaan, ordentlik wees, niks bellbottom broeke dra nie, niks whisky neersit op die mense se tafels en so aan die. Kabous, oor na jou. Ja, ek wil net bysê oor soetdoring, dit het my verstom, want dalk is dit net my vuil brein. En toe ek hoor destyds my sussie gaan koffsies toe en die dames koshuis waarin sy gaan wees, sy naam is Soetdoring. Okay. Ja, dit was my vreemde naam vir 'n meisies koshuis. Maar ja, die antwoord is natuurlijk, ja. Ons het 'n paar interessante avonture gehad. Ek is bly ek is nou al bevorder van die tot een van die vrinne. Want met die vrinne shows destyds was ek net standaard roudie. En soos die stryd kreet gegaan het, roudie se werk hou nooit op nie. Nee. Die manne is altyd of dors, of hulle wil rook, of hulle soek slaapplek, of hulle soek 'n lift. Ja, Kabous was roudie op die verskeie van die Anton en Vrinne vertonings. Baie hulpvaardig. Hy het ruk lank op die plaas gebly ook. En toe het hy, toe sy stel in Bos, jy was manager vir Jan Blom op die stadion, wat jy nie, en vir Bagges. Ja, ek het toe Eckhart Melkstraat Confessions uitgegee, toe Willem of opgehou bestaan in die tyd. En toe ek een aand ook snaaks, hy Poutriane van Stuyck en Uyl was legendaries, toe ek een aand daar, en toe Jan en Bagges daar, toe weet niemand van ons wie hulle is eers nie. En toe ons tel op die gekuier die aand, en toe ook by Eckhart geëindig as ek reg onthou. Jy het nog daai absolute belaglike krap curry gehad met jou fucking sous. En ek dink ons het almal op die mat geslaap ook. Ja. Mense praat dan op en so 'n paar weke na dit. Ja. Was 'n paar weke na dit is dit op die koppie. En ek en Bagges het die aand afgespreek, ek en hy gaan saam as mekaar se plus 1 op die koppie bywoon. Wat uiteindelik geëindig het met mense het gesê, "Hoe weet jy ek is redelik dronk?" Al ons is redelik dronk, is as ek hom lei, dan loop hy voor. Nee. Pas op vir die koppie. Maar ons gaan die Vrydag op die koppie toe, maar die Donderdag kom ek na die oggend daar in Sunnyside aan, by die huis waar Bagges en Jan bly. Die 3 liter bottels Harrier staan so op 'n rak en wag. Hulle is 'n koei lekker soos hulle hare paskam is. Hulle sit so 2 sulke soet seentjies op die bank en wag, geen drankie in die hand nie, want Jan se girlfriend at the time het gesê hulle mag eers 'n dop drink as die gas daar. So ek kom draan, ek sien die 3 bottels en ek dink, okay, ons gaan lekker kuier, daar's 'n dag se kuier. Ek dit was minder as 3 ure. Toe's die 3 bottels whisky nog op. En die geldpies wat ek en nou Bagger het tussen ons is ons op die koppie geld. So ons kan nie nou hierdie gaan spandeer op whisky nadat ons klaar 3 bottels gehad het nie. Dis 'n bietjie dit. En Jan staan ewe skielik op en sê, "Okay, that's it." En hy vat sy foon en hy bel 'n girl wat hom like. Maar hy het 'n girlfriend. En hy sê vir haar, "Hoorie, so kom kuier by ons en bring 'n bottel Jack Daniels." Maar hy sê op haar voicemail, hy los haar voicemail. En hy sit neer en ons sê, "Maar dit gaan ons nou nie werk nie." En hy sê, "Maar that's it, ek gaan vir ons whisky kry." En daar stap hy, en Bagger sê, "Jan Blom, as jy terugkom met whisky, gee ek jou standaard applaus." En Jan is daar uit, seker 20 minute. Hier kom Jan terug met 'n sak ys en 'n bottel Jack Daniels. En ek mag gesê so sê, moet ek hande klap? Want hy kan nou obviously nie sien die bottle whisky. En ek sê vir hom, staande. En nou bag nou maar vir Jan hande vir sy bottle whisky, wat hy terloops by die gay bar gaan afsmeek het oor kan die straat. En ons het so halfpad met hierdie bottle. Toe lui die klokkie. Toe staan die girl met die ander bottle Jack Daniels by die voordeur. Yes. En net daar en dan het ons besluit,
ons hou van mekaar, ons kan saam werk. So na op die koppie, toe kom ons en toe trek ek by hulle in en toe word ek hulle eerste manager. En ja, van daar af het ons toe maar aangegaan. My yes. As ek het nie met die wat waai, hy was so naam The Cock's Eye. The Cock's Eye, jy is 100% reg. Maar Kabous, ergens in die Kaap het Bagus, net vir die kykers daar buiten, Bagus is sig gestremd. Hy dra donker bril soos ek, maar ek kan nog bietjie sien. Maar Bagus kan nie eintlik nie. En hy gaan een van ons gaste wees volgende jaar. Ons kon hom nou nie vroeger kry nie, hy het redelik baie gigs en goeders wat hy doen. Maar Kabous hulle het ergens heen gery, dink van Stellenbosch af see se kant toe, maar wil jy vir ons vertel hiervan, want het is toch al een skokkende story. Nee, ek is ons skuldig hierso. Ek is al van baie dinge, ek is van baie dinge skuldig op die planeet, maar hierdie spesifieke ding is ek onskuldig, want ek, dit was nie van Stellenbosch af see toe. Ons het die aand gegeek en soos wat baie sulke aande in die wonderlike Rus en Vrede Dorpstraat theater was, toe sê daar die rampokker Vernon Swart vir sy mede rampokkers, die akkedisbroers, ons moet allemaal na sy huis toe kom, nou is die baan toe. Ek was in die tweede kar, so ek was nog bezig om blaaste Edmund goedkies af te handel, sit net die rekeninge te check en so aan, en die ander rangst vooruitgeruid. So toe dat die akkedisbroers vir Bagus bestuur, van Dorpstraat Theater af, tot by Vernon sy huis, daar na by die Herriman Circle in Stellenbosch. Hoe precies is dit gewerk? Hoe precies is dit gewerk? Het jy al Scent of a Woman gekyk? Die scene waar blinde Al Pacino die kar bestuur. Precies so. Jy gaan nou rechts draai, hy is nou so 10 meter weg, hier kom hy nou, draai. Yes. Ja. Is my bra. Ja. Nee, Anton, ek denk op my, op die hoe. Dit moet ook jou hoe vry het. Yes, dit moet ook. Dan rui ons van hier af, dan rui ons van hier af vir die Dorpstraat show, dan al die pad, eerst tot my Gert in Beaufort, slaap daar oor, drink die cheapste whisky wat ons kan kry. Volgende oggend staan ons op, dan ry ons die alternatiewe route, want anders het ons nie geld om lunch te eet as ons in Stellenbosch aankom nie. En dan doen ons die show die aand, dan daar gaan net mense op dat ons drankrekening en ons petrol terug kan betaal. En dit was wat stap daar. Yes. Jakko, kan ek het gauw vir Eckhart iets vraag, maar die Klapmuts hotel, bestaan dit nog, en ek weet destijds, het hulle baie goeie pype, soos een pyprook, by die hotel verkoop vir bargains. Jy kon Petersons of Kaisers of iets van die aard koop, maar vir spot goed koop. Anton, ja, die Klapmuts hotel bestaan nog. In fact, hy is net oorkant ons sekuriteitskompleks waar ons hier langs die meer bly. Hulle verkoop op hierdie stadium baie goeie handgemaakte messe daar in die kroeg, maar nie meer pype nie. Die barman, die een barman, sy naam is Dougie, hy werk al van 1961 af in die pub. Hy is nou 79. Hy werk van 1961, ek is 1961 gebore, om dit in perspektief te stel. Hy was nog nooit die dag siek van die werk af gewees nie. En die kliëntel waar haar kuier, is verskriklik in die baie nice mense, baie lekker. Maar die pype is nie meer daar nie, ja. Okay. Jakko.
Ja, ek wil sommer net op hierdie woordnood net gou terug gaan en vir die kykers wat ingeskakel is, hulle kan vir ons net die loetjie kompetisie as ons so gaaf sal wees, lekker deelneem daaraan, hier's wonderlike pryse te wen. Ons trek natuurlik volgende week op die laaste kaggelkuier vir die jaar trek ons hierdie pryse. Dis hierdie wonderlike prys om te wen, 6 persone vir 'n verblyf vir 3 nagte by Sebaan gasteplaas. Hierdie is 'n baie lekker prys en dan natuurlik die Raka wyne. Daar's een kus splice Raka wyne wat ook te wen is. So neem asseblief deel. Julle sal sien julle kan die QR kode volg of kyk sommer net in die comments daar sal ons ook vir julle die Tixa kodetjie plaas waar julle dan kan inskakel. Maar antwoord op daai hoë noot het ons natuurlik 'n bietjie luistermusiek nodig. Ons het nog gaste wat wag. Dis natuurlik hierdie wonderlike pa en dogter Bill. Let it be. Goeiemôre Jaco en Bella, hoe gaan dit? Hallo julle. Ja, hulle sit ek hier so lekker daar saam nie. Hulle het vergeet hulle is hulle moet nog op die show wees. Ja. Jaco kan ons nie om te hoor ons is julle is baie sag so julle maar lekker praat laat ons julle ja. Lekker hoor. Ons sal so maak. Luister, gaan julle vir ons sommer afskop met 'n liedjie? Anton, hoe dink jy? Gaan hulle sommer vir ons iets? Ek dink so. Hulle is ook sag. Is ons sag? Ja, so iets wat. Well, okay, my klankman is gou besig om 'n bietjie te stel aan die knoppe. Is ons nou beter? Baie beter. Pyk. Ek ken vir Jaco van Gaansbaai af. Ander Jaco, Jaco Bo met die mooi boekrak agter hom. Jaco, waar is jou boekrak? Jy moet net sê, dan sit ek hom op. Met wat sê Jaco praat jy nou? Jy moet nou spesifiseer. Ek praat van die boonste ene. Hy het 'n geweldige, imposante boekrak. Okay. Maar die boekrak is vandag missing. So weet nie of hy die boeke verkoop het of wat, nie? Hy het seker alles klaar gelees. Daar is die boekrak. Kyk net hierdie belesenheid. Kyk net. Oké, okay. Jaco onderste Jak. Hierdie een. Het ek ontmoet hier in Gaansbaai. En hier is nou iemand wat baie goed gitaar speel. En ons het, wat is die aande wat ons gaan kuier het by julle? Wat se exotiese bokke het jy geskiet en vir ons bedien? Rudolf the Red-Nosed Reindeer. Ja. Hy het van Santa se takbokke gaan afhaal. En het gaar gemaak. Weet julle hoe lekker proe dit? Baie lekker. Nou nie die hoorn van die takbok, nie die vleis. Die vleis. Maar waar het jy daai goed gekry? Want dit is toch nie ingevoer in die UK uit nie. Jong, Jessie, dis die hele paar jaar terug. Ek, om die waarheid te sê, ek kan nie lekker onthou nie. Ek dink, pel van my het dit vir my gegee. Ek dink, het was 'n takbok bout, of so iets wat ons gaar gemaak het. Maar ek kan nou nie lekker onthou waar die bout vanaf gekom het. Maar dit moes 'n plaaslike takbok gewees het, want dit kom nie endemies voor in ons land nie. Nee, dit was het plaaslike takbok definitief gewees. Ek dink dit was 'n speers takbok. 'n Gekweekte ene. Ja. Ja, dit is nogal eksoties. Ek meen, wie van julle hande op wie al 'n panda geëet byvoorbeeld? Of 'n kangeroe? Nee, ek moet nie my hand opsteek nie, ekkie. Of 'n koala? Definitief nie. Sal 'n bietjie gaan bask vir 'n looietjie hierdie week, sê Valko daaronder. Jaco, maar julle is nou al heelerlik teruggetrek woes van Woester toe. Ja, saam met Jaco daarbo. Terug. Ja. Is almal se name in Woester Jaco of hoe werk dit? Net die goeie mense. Net die nice mense, die oulike mense. Nommer 2. Isabella, jy was nogal redelik klein destyds so toe ons so gekuier het om die takbok braaivleis hè. Ja. En die horings wat in ons tande vasgesteek het. Maar ek het die ander dag 'n video van julle gesien en dit was baie baie nice. Wil julle nie vir ons iets sing nie? Ooh, ek klink nou soos noot vir noot. Wat gaan ons doen as hulle nee sê? Ja. Dis reg, ons speel graag vir julle ietsie. Okay.
see, I'm calling. A guy like you should wear a warning. It's dangerous, I'm falling. There's no escape, I can't wait. I need a hit, baby, give me it. You're dangerous, I'm loving it. Too high, can't come down. Losing my head, spinning round and round. Do you feel me now? Taste of lips, I'm on a ride. You're toxic, I'm slipping under with the taste of poison paradise. Addicted to you, don't you know that you're toxic? And I love what you do, don't you know that you're toxic? Getting late to give you up. I took a sip from my devil's cup, and slowly it's taking over me. Too high, can't come down. It's in the air and it's all around. You feel me now? Taste of lips, I'm on the rise. You're toxic, I'm slipping under with the taste of a poison paradise. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? Yeah, yeah, and I love what you do. Know that you're toxic. Too high, can't come down. It's in the air and it's all around. Can you feel me now? Toxic, I'm slipping under with the taste of a poison paradise. I'm addicted to you, don't you know that you're toxic? Yeah, yeah, and I love what you do, don't you know that you're toxic? Skies, ek het 'n snaar geskiet hier so. Wow, wow. Anton, ons moet hom sommer dadelijk sê hier so, ek net daar vir Eckhart ook terugkry. Die mense wat weet, waar is die show? Marihandi Pelser sê, what's haar naam? Ek sal haar show wil sien en hoor. En sy sê dan, dit is mooi, hou sy sing, sorry vir my Afrikaans, ek is Duits. Wow. Bella, die mense het omtrent, die so Johan Gerber sê, love the blue stone, is ongelooflik. Jaline sê daar, wow, beautiful Isabella. En Frans op Prins sê, mooi, mooi, mooi. En dit is lekker as een mens ek een terugvoering kry. Dit is prachtig, prachtig. Jy moet nie ophou nie. Jy moet nie, sy kan actually baie mooi self gitaar speel. Ek is maar net hier om op die program te wees. Anton, jy het my nou laat dink aan a moment sal met jou op toe. Hy eindste sonneblom toe. Ag sonneblom Soedoring toe. Oral waar ons kom. En so mense as hulle hom nou herken, dan sê hulle
Jesse Anton Goosen, ga jy vir ons ietsie lekker sing? En dit raak my naamlik 'n bietjie irriterend, want is regtig elke mens, nee. Maar eerstens, asof hy party aande nie iets lekker sing. Jy weet. Asof dit hier weer so 'n dive bar ergens daar by die see. Ek kan nie eens onthou waar was dit nie. En ons kuier in die pub en daar's weer 'n wat so in verbygaan. Jesus Anton, hy vir ons ietsie lekker sing vanaand. En ons betaal ons rekening en toe so uitstap toe sê Anton, die volgende ou wat dit vir my sê, bliksem ek. Hy het so uit die plek gekom. Toe steek daar 'n ou in 'n rolstoel. En hy sê, Jesus Anton, hy vir ons ietsie lekker sing. Hart uitgelag. En tot vandag toe wonder ek, wat het die ou in die rolstoel gedink? Byna hy sê, ek kom af en lag vir hom en loop woordeloos net verby hom. My vraag het, wat het hier Anton se kom gegaan? Daar was so 'n voorval in Parel by 'n landbou skool, 'n landbou 'n piknik jol van 'n skool. En ek was pelle met Herman van der Merwe wat onnutsig en 'n redelike groot karakter was in die Parel. En daar was hierdie ou in die rolstoel wat baie lastig was. Maak nou nie saak waar jy gaan staan nie, hy kom nader en neem die gesprek oor en dan stap jy na 'n ander plek toe en dan kom hy weer nader. En Herman het toe ten einde raad, het hy 'n stok in hierdie ou se wiele gedruk van sy rolstoel. En die ou is toe pelle met boksers in die Parel. Wat toe nader storm. En dis toe net letter, dit is 'n groot scene wat toe afgeweer was. Maar Olly Viljoen het altyd die ding vertel van, jy speel jou hart uit en dan kom iemand en sê, ach, maar speel nou vir ons iets lekker, man, en klap jy op die rug. Maar daar is een wat nog erger is. Jy klap jy op die rug en sê, ach, speel nou iets wat ons allemaal ken, man. Ach nee, ach nee. Ja, ja. Ach nee. Maar Anton, Anton, oom Olly se grappie, wat vir my nog steeds, dit krijg my nog steeds op. Wat is die verskil tussen 'n panfluit en 'n trampolien? Wat was die eerste ene? 'n Panfluit en 'n trampolien. Jy hoef nie jou skoene uit te trek voordat jy op 'n pan spring. Ja. Bakkies van St. Anderton af. Ja. Dit is in die alle mense noem dit Standerton, maar dis St. Anderton as ek maak dit op basis. Maar hy daai tyd vir my gesê hy is nie die mees famous ou van Standerton in die musiekwêreld nie. Ek kan nou nie die ou se naam onthou nie, maar die ou is Roberto die panfluitspeler se backup. So as hy vir Roberto die panfluitspeler boek en hy's daai naweek besig, dan word hy verwys na Standerton se panfluit ou. Dis almal standby. Olly Viljoen het hierdie wonderlike storie vertel. Kyk, Olly was vol stories. Hy was 'n encyklopedie van stories en feite en hy het ook gesê, moenie dat feite ooit jou story bederf nie en sovoorts. Maar daar was 'n tendens by boeremusiekorkeslede om so af en toe die plant te rook. En hierdie ou wou verduidelik het, hulle het nie net 11 blyder, hulle maak het mos met rislas. En dan sommige van hulle bou het, dan is die ding net so lank, en dan is daar soms een blom vooraan, soos een tulp, enzovoort. Maar Olly sê, hierdie ou het verduidelik, daar is nog Mickey Mouse. Hierdie ou het met een klompie risla pakkies, het hy ene gebou so lang soos een klarinet. Jee! Op so lang soos een klarinet, was dit nie die leiding? Ja, iets van die aard, die vergelijking. Waaroor as jou vader is weer Wilmarie van der Merwe wil weet watter plant. Wilmarie, dis nou moeilik om by Olly uit te kom op die oomblik om homself te vra, maar ek dink Kabou sal kan antwoord. Ek pleit die Fifth Amendment
Maar ek wil ook net sê, ek was al in my donker en duister verlede een keer onder krag van 'n sekere liedjieskrywer, wat deesdae in Gansbaai bly, gedwing om vir 'n sekere ander muzikant wat aan die vroue show deelgeneem het, 'n aap so groot soos 'n klarinet te probeer rol. Maar met 'n bietjie van 'n probleem. Dis die presieste een. Nee, ons het nie genoeg, ons het nie meer rusla gehad nie. Die plant was nog nat, en dit het veel gedrink om te ry om rusla te gaan koop. Toe moes ek met grandpa poeier papiertjies die taak verrig. En ek het. En jy het die kopseer gehad nie. Dit klink soos Vrot Fred wat vir my klavier gespeel het. Daai van daai papiere gepraat. Ja, ek het die grap nou so 'n bietjie opgeneek, want dit is daai mense praat van hy maak 'n arm of 'n aap. En hy wou verduidelik het hoe groot was hierdie aap gewees wat hy gemaak het. Toe sê hy maak 'n Bobbejaan so lank soos 'n klarinet. Okay, excuse Ollie. Right. Waar is ons op die program? Ek dink ons moet gou nog 'n bietjie musiek luister na vir Jaco of Let It Be. Die mense het dit so geniet. Dink hulle kan gou vir ons nog so enetjie sing en dan gaan ons net daarna aan gaan skou weer vir die mense net vir die loetjies verduidelik. En ek kan nie glo die môre gaan so vinnig. Ons gesels so lekker. Ek dink jy ons wil op al kuier, man. Jaco, Isabella, jy moet lekker sing. Jy Ek het dit geskei. En jy moenie ophou sing nie. Jy sing baie baie mooi en jou pa speel nog steeds baie nice gitaar. Sy speel al beter as ek beloof julle. Nee. Maar ja. Ek het dan net 'n huisstamgeveg aan die gang sit hierso, nie? Huismoelis 1 2 3. Ja, omdrein. Jakob, wat sing jy vir ons volgende? Jong, ons het bietjie min tyd gehad om te rehearse. Ek wou twee Afrikaanse songs doen, maar dit ons geen tyd gehad om te rehearse nie, want die madam het haar eindeksamen nou Vrydag klaar geskryf. Sjoe, wel gedaan. So, ons gaan vir julle Yellow doen van Coldplay. That's right. As dit all right is. The stars, look how they shine for you, and everything you do. Yeah, they were all yellow. I came along, I wrote a song for you, and all the things you do. It was called yellow. So then I took my turn. Oh, what a thing to have done. And it was all yellow. Your skin. Turning to something beautiful, you know I love you so, you know I love you so. Jumped across for
drew a line. I drew a line for you. Oh, what a thing to do. And it was all. Your skin, oh yeah, your skin and bones turning to something beautiful. And you know, for you I'd bleed myself dry. For you I'd bleed myself dry. It's true. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine for. Look how they shine for you. Look how they shine for you. Look how they shine. Look at the stars. Look how they shine for you. And all the things that you do. Goeieste, liefste. Wow. Ja, ja. Wel, as ek moenie gaan medies swat nie, daar's te veel dokters, hou aan sing. Ja, vergeet van 'n regte werk, sing. Jy ja. Jy moenie op sy Jaco, jy het baie mooi gitaar gespeel. Ag, dankie. Ek het my snaar geskiet op die ander een. So, maar ek het dan my backup gelukkig. Ja, dit is goed. Nee, ek wens ek het 'n 12 snaar backup, so Tyler model soos wat jy gehad het. So asseblief, dink net vir my. Wil jy een aanskaf? Doggie praat van verkoop. Nee, ons kan ruilhandel doen met velle. Maar ek sien daar agter op jou klavier, daar staan 'n gitaar en daar's 'n opwindplatespeler agter Isabella se rug. Ons het ook ja, iemand op Gaanspaad vir ons ook 1% gegee, maar toe hulle dit weer kom haal. Daar's ons 'n uitdrukking wat sê Indian giver. Ek kan nie onthou wat die verskoning was nie, maar soos gekke het ons dit weer oorhandig en sou weer terugbring die maandag. Nou maandag het gekom en maandag het gegaan en die gegrendelde 2020 het gekom en amper gegaan en ons het nou nog nie ons plate speel terug nie, maar ek is baie bly om daai ding daar te sien. Ons gaan kom kuier. Dis reg, jy moet kom kuier bietjie, maar ons gaan bietjie by jou ook 'n draai kom maak op Gaanspaai. Maar jy bring daai plate speler saam. OK. Hy werk. Dit was verskriklik lekker almal van julle. Ons gaan nou volgende week klaarmaak en dan bietjie vakansie hou, maar julle moet asseblief almal veilig wees en julle maskers dra en julle afstande hou en nie soen groet nie en nie bottels bier deel nie en verantwoordelik wees. Ons eis al klaar vir die inkommers wat gaan instroom hierso. Ja. Jy weet hoe dit werk, jy weet, like, soos by shows, jy die eerste paar foto's het jy maskers op en dan vergeet jy daarvan, so na die eerste eerste glasie sappies ja, wat jy neem, met limoensap. Ja, vir al met die dik zol, die song wat jy vroeger gespeel het. Dan sal jy seker vergeet om op te daag. Ja, maar Tony Zubat mos gesê, when you zol. When you zol. O ja, maar het sy nie vir die Kieflis een wonderlijke idee vir een song gegee nie, hè? Ja, nee. Ja, nou goed, is baie snaaks en topical. Sê vir my, Jaco, ons het blijkbaar 'n derde prys ook. Ja, ek het gou vinnig op ons 'n paar foto's ingetrek. Die mense gaan kies
Hierdie prys moet hierdie week, ons sal hom nou baie mooi op die blad sit, dat hulle kan kyk daarna, maar kyk gou vinnig na hierdie foto's. Dit sal die een opsie wees. Dit is natuurlik hierdie jerry cans wat jy kry, wat hulle dan nou so maak, dat jy nou so 'n bietjie van 'n kroegie daar in het. Hierdie is so lekker piknik. Een is, so jy sal kan seker maak, as daar's tot Jaggermeister, plek vir 'n Jaggermeisterkie, as ek hom so mooi kyk aan, toch? So, hy is hierdie, as jy mooi kyk, hy gaan, so ek sien vir gaan van die achtergrond, so, hy mooi, hy gaan lekker werk met die see, of jy kan natuurlijk kies, as jy dat met 'n sekere voertuig rij, of wat ek al, dat jy moet redelijk baie tool saamvat, dan kan jy kies uit hierdie ene, wat een toolkas is, Anton, as ek reg is, SC sal net vir ons bevestig, gaan kom die gereedskap nou nie saam nie, maar die kis is baie mooi, dit is ook een jerry can formaat, en jy gaan jou gereedskap van daar kan insit, so hulle gaan kan kies uit een van hierdie twee uit. So dis ook vir die dames se ene, ek dink hy piknik een is meer vir die dames, of dan die een vir die man wat hy nou sy gereedskap kan insit. So daar is ook 'n lekker prys, wat dan nou saam met hierdie pryse gewen kan word, wat hierdie keer die Raka wijn, daar is een kis Raka wijn, en hierdie wonderlike 6 persone verblyf vir 3 nagte by Sabaan gasthuis. So ons vra vir die mense asseblief ondersteun R50 loetjie, share dit met jou pelle, share dit met die week, julle kan nog koop tot volgende Sondag gedurende die program. Maar koop sommer nou al, dan kan jy volgende Sondag weer koop. En as jy bang is, jy vergeet om te koop, onthou die lotto is gewen deur 4 5 6 7 8 9 10. So dan moet jy net elke dag koop R50, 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 dan jy jou kans is baie beter wees om die pryse wen. Julle ondersteuning maak vir ons 'n absolute groot verskil. Julle hou kaggelkeiers aan die gang. Ons het volgende Sondag ons laaste program en dan doen ons daai prysstrekking regstreeks hierso op kaggelkeiers. Ek sommer weet of hierdie wenner is en nou hoe jou vakansie dinge vir 2021 lyk. En dan is dit ons laaste program vir die jaar. So ons wil hom graag op 'n kragnoot afsluit. So ons vra asseblief almal se ondersteuning, stuur vir hulle die loetjies aan jou pelle, deel dit met hulle, vra vir hulle moet vir ons help om hierdie kaggelkeiers op die ouend van die dag weer te kan terugbring in 2021. Want Anton, jy het nog baie vriende, daar is baie idees wat met kaggelkeier gaan gebeur. Ons wil nog regstreeks by mense of voor het gehoor, wil ons nog met kaggelkeiers gaan keier. So daar is soveel goed wat moet gebeur volgende jaar met kaggelkeiers. Ek wil sê, daar is een backtrack, jy het een paar backtrackers wat jy ook graag wil inbring, het ek verstaan. Hoekom nie, ek het gedink, ons kan soms so'n maand maak van die backtrackers. Ja. Want kyk ons bykie, hoe lyk die kant van die aarde. Ja, dan ons, wie was een maand lang, ons gaan die Trump maand ook maak, mense wat Trump sy herverkiesing in die jaar 2030 gaan ondersteun, gaan ons doen. Ja. Ek wou nog genoem, die jerry can met die gereedskap in, is ideaal vir Land Rover eienaars, het iemand vir my gesê. Ek wou die name noem, maar is reg. Ja, maar jy sal met jou Beetle of jou kombi ook, of die akkedisse sal met hulle kombi kan pak ook. Dit is my ding. Hoor jy, my ongelooflike voorreg gewees om vandag weer saam met julle allemaal te kom kuier. Anton, legende soos altyd, en Kabous, Eckhart, dit was die stories om vandag weer te gehoor het. Let it be, ek moet vir jou sê, Bella, Jaco, ek kan sien jou bors, hy gitaar, jou bors lê later aan op hy gitaar, soos hy bors groei van trots, en die mense daar buite sien na raak, en geniet die muziek. Ons sê vir julle baie dankie dat julle vandag kom deelneem het aan kaggelkeiers, is vir ons 'n groot voorreg. En Anton, het raak al nostalgies, laat ons nou so na die einde van die jaar te beweeg, met kaggelkeiers, en dan natuurlik 2020, want onthou, 2021, dan, die op die eerste, dan is die virus ons weg. Volgende jaar is ons dan nie virus nie. O, soos Y2, wat was dit gewees? Y2K. Y2K. Ja, einde van die probleem. Einde van die probleem. Baie dankie julle, hierdie was 'n baie lekker program. Dankie Isabel en Jaco. En ek hou vir jou dop, ek luister jou dop. Jy het 'n baie mooi stem, jy moet nie ophou nie. Jy moet regtig nie ophou nie. Go for it. Moet ons afsluit. Jy vir ons afsluit met 'n lekker liedjie, iets wat ons ken dalk. Iets wat almal ken. Dit is ons Sari Mare, ver in die ou Kalahari. Kijk Elke aand droom ek van 'n different boat. Ek het dit nog nooit gedoen nie. Die eerste boot is 'n hoenderboot.
Die tweede bout, en hy was ook verbied op die SAIK, oor wat rede weet ek tot vandag toe nog nie. Is een stokoude ding wat ek verwerk het. Is een beste bout, maar die laaste bout is Amina se bout. O, boude, lekker, lekker, lekker hoene boude, Kentucky Fried Chicken. Boude, lekker, lekker, lekker beste boude. Ah, die boud wat so ry, sal jy in die water loop kry. Wat jy wil hê, is die boud wat daar by jou lê. Ek droom ek vat aan Amina se boud. Die linker boud was 'n bietjie koud. Haar regter boud maak my so benoud. Toe eet ek maar liever die hoene se boude, boude. Lekker, lekker, lekker hoene boude. Boude. Lekker, lekker, lekker beste boude. Ah, die boud wat so ry, sal jy, sal jy in die water loop kry. Wat jy wil hê, is die boud wat daar by jou lê. Toe ek wakker skrik, toe kyk ek rond. Komberse lê allemaal oorhaalste op die grond. Is een droom, een droom, een wonderlijke droom. Dis een droom van kachelkeierse boude, boude. Lekker, lekker, lekker hoene boude. Boude, lekker, lekker, lekker beste boude. Ah, die boud wat so ry, sal jy, sal jy in die water loop kry. Wat jy wil hê, is die boud wat daar by jou lê. Baie dankie allemaal, mooi weer. Borja,